Die dag het uiteindelik aangebreek en julle twee trou vandag. Lang uitgesien, uiteindelik is het hier en julle is hier om dit te geniet, maar het julle al mooi daaroor gedink, besef julle dat het Godse bedoeling is dat man en vrou by mekaar moet uitkom. Toen ek klein was, het ek, omdat ek, papa het altijd gesê, ons is die rijkste mense in die dorp, en ek was altijd so'n bietjie die mekaar gewees, as papa dit sê, want ek het dit nie mooi verstaan nie, tot papa een dag my verduidelik het, dat ons is die gelukkigste omdat ons mekaar het, en omdat ons in vrede kan saamleef, en omdat ons soveel liefde in ons huis het. Je raak groot en dinge gebeur in jou lewe en dan kom jy achter, maar jou ouders gee elke dag vir jou, elke dag. Hulle gee nie noodwendig vir jou R5 vir snoepie nie, maar hulle gee elke dag vir jou 'n bietjie liefde of 'n bietjie advies. En en hulle gee net. En dan vra so min. Met geen ander persone is dit meer waar as met my ouders nie. Ek wil net dankie sê vir my ma en my pa. Dat ek goed genoeg 'n man kan wees om met manne al te kan trou.